Ek bid dat U vir my sal vrymaak en al die ons paai vir ons sal gelyk maak. Laat ons die Here in die oog hou, laat ons ons hande in die hande van die Here slaan en sê, Here, hier is my hand. Here, laat ek nooit die hand los nie, hou my hand vas, Vader. Want baie maal struikel ons, maar as ons ons hande in die hande van die Here het, God se hand sal ons nooit los nie. Want 'n mens se hand is mos word gesweete goed, en as ek kan dink aan flieks wat 'n mens al gesien het, hoe die ou hierdie persoon te probeer vashou en op 'n einde van die dag dan val daai persoon die afgronde af. Maar as jou hande vanaand in die hande van die Here is en sê, Here, hier is my hande. Ek gee my hande vir U, my God. En God vat ons hande. Dan sal God nooit jou hande los nie. Dis ons wat altyd ons hande uit God se hande uitruk en sê, Here, ek wil net gou dit of dit of dit doen. Maar ons wil dit nie saam met die Here doen nie. Want dit dra miskien nie die goedkeuring van God weg nie. Dis om ons hande uit die hande van die Here uit te wil hê. So, ek dink, kom ons koop die tyd uit. Kom ons koop die tyd uit en ons sê, Here, vergewe vir my daar waar ek verkoud het in my lewe. Vergewe my waar, as ek vanaand die oorlosie kon terugdraai, Here. Dat ek hom kan terugdraai, nie net die oorlosie, maar ook die jare wat ons so gemors het by God, waar ons net by mekaar gemaak het. Jy wil net meer, meer, meer. Dit wat my vriende het, wil ek hê. Dit wat my bure het, dit wil ek hê. As my buurman 'n nuwe kar het, wil ek 'n nuwe kar hê. Of 'n beter kar, of beter meubels, of alles wil jy net beter hê. Tot 'n mens op die punt kom wat jy besef, Here, maar sonder God is ek niks nie. Jy kan alles in jou huis hê. Jy kan 'n bankrekening hê vanaand met baie nulle. En jou lewe is nog steeds leeg. Daar is nog steeds niks in jou lewe wat môre vroeg, dan reset jy net jou lewe om dieselfde routine oor te gaan. Dieselfde paadjie elke liewe dag oor te stap. In plaas om te sê, Here, ek reset my lewe vanaand. Ek dink nou aan 'n boodskap wat ek gehad het, wat tussen stasies en treine lê daar basies net leespore. En so baie kinders van die Here was al in die trein gewees van Christus. En ek onthou nog hoe die Here die gesig vir my gewys het. Daar was 'n tyd in 'n mens se lewe wat die spoor na God toe, dis mos so krom, soos die treinwiele op die treinspore is, dan sy mos so blink. Maar daar is baie wisselaars op hierdie treinspoor. En die Here wys my hoe is hierdie wisselaars gewissel van die hooflyn af. Want jy sien, broers, die vyand wys altyd vir jou, hierdie pad is eintlik beter. Dit lyk beter, alles daar lyk aangenaam. Die manier wat die mense lewe is, dis nou die manier wat enige iemand se hart seker sal na begeer. Jy sien al hierdie mooi karre wat hulle ry, al die mooi meubels wat hulle het, al die hoë vure wat elke Vrydag en Saterdag en Sondag brand. Maar jy sien nie die vuur in hulle hart nie. En ek besef toe, Here, weet jy wat, dis belangrik om die vuur van God in my hart te hê. Al sien hulle nie die vuur van die Here in my binneste brand nie, dan aanvaar ek eerder daai vuur van God in my hart. En ek is dankbaar vir dit wat God vir my gedoen het. En ek is tevrede met dit wat in my huis is. En ek is tevrede om te eet wat die Here vir my voorsit elke dag vir my en vir Karen. En die voorreg wat ons het om vir ander te kan bid. Soos ek gesê het in die begin, dat baie dankie dat jy ingeskakel het by die huis van gebed. Want hierdie huis, ek en Arnold, is ook 'n huis van gebed. My lewe draai om gebed, dit gaan om die Here. En maak dit my special? Nee, dit maak my net 'n kind van God. En dis wat belangrik is, is dat ons weer kinders van God genoem kan word. Dat ons dit sal najag wat vir die Here, verskoon maar die woord, excited sal maak, wat die Here opgewonde sal maak oor jou, sodat hy vir sy engele sal kan sê, kyk daar, kyk wat doen my kind. Hy is besig om my naam groot te maak, hulle is besig om my naam groot te maak, hulle is besig om my te aanbid, hulle is besig om my naam aan te roep, hulle is besig om te vra, Vader, kom en help ons deur hierdie stryd, hulle is besig om my om hulp te soebat en te smeek, hulle is besig om my te vra vir genesing. Nadat ons ons harte vir die Here gegee het. Want so baie mense dink die Here is 'n spaarwiel en ons wil die Here net aanbid wanneer ons hom nodig het. Maar kom ons begin die Here aanbid terwyl ons daar bo op die berg is. Terwyl ons hier is waar die arende is. En sê, Here, laat ons vanaand op hierdie kroon van, of op die hoogte van die berg kan wees. En laat ons vir myle ver uit kan sien die skoon lig en alles wat U vir ons geskaap het. Kom ons wees dankbaar vir dit wat God vir ons het. En kom ons wees ook dankbaar vir Sondag in die kerk. Ja, ek dink aan daai een grap waar jy op pad is kerk toe en hy het 100 rand in die een sak en 100 rand in die ander sak. En hulle roof hom op pad kerk toe. En toe die offergawe by hom verbykom, toe sê hy, Here, jy moet onthou, daai 100 rand wat hulle gesteel het, is u 100 rand. Die ander 100 rand is myne vir brood en melk vir die week. En dan dink ek altyd, as hy daai 100 rand wat in sy sak oorgehad het vir die Here gegee het, dan het hy brood en melk miskien vir 2 weke gehad. Want God voorsien bo wat ons kan dink. So ja, dis wel wat ek vanaand op my hart gehad het, net bietjie te gesels het met u en te gesê het hoe dankbaar ons teenoor God kan wees. En onthou dit, ons kan nooit tyd terugdraai nie. Maar het is nooit te laat om te sê, Here, hier is ek nie. Kom ons maak vanaand 'n hartsbesluit, sê, Here, hier is ek. My God, gebruik vir my, nie net in my huis, maar ook in my kerk. Here, laat ek ook 'n ligdraer van God genoem kan word. Iemand wat die fakkel kan dra, die vuur kan dra. Dat jy ook 'n firelighter van God kan begin word. Want sonder 'n firelighter kan 'n vuur nie aangesteek word nie. Kom ons word firelighters vir die Here. Kom ons bid gou saam. Hemelse Vader, baie dankie. Dankie Here, laat ons vanaand die firelighters kan wees. Here, laat ons die blits kan wees om die vuur van God in die brand te kan steek, Here. Vader, ek bid vanaand vir die tyd, Here. Here, laat ons kan tyd uitkoop om by U te kom. Here, laat ons kan tyd uitkoop om ons lewens met U reg te maak, my God. Here, laat ons vanaand sal besef dat ons het nie tyd meer om te speel nie, Here. Kerkspeel is baie jare terug verby, my God. Here, dit het tyd geword om seuns en dogters van God genoem te kan word. Here, laat ons gaan opstaan en sê, so spreek die Here. Ag, Here, dit sal so great wees om te hoor hoe mense sit en gesels oor die dinge van die Here. En om U naam groot te maak, om U te loof en te prys en te eer, my God. Here, wat 'n voorreg sal dit wees om in 'n winkel te stap en te hoor hoe die mense U aanbid. Here, ek dink toe ons in Australië was in 2012, en ek hoor die vrou in Afrikaans bid en ek sê, maar ek kan sweer hier vrou het Afrikaans gebid, en toe vind ek uit na 'n rukkie dat hulle is Afrikaners. So, ja Here, ek was so opgewonde om te weet daar is nog Afrikaners. Here, hoe opgewonde sal U wees as daar nog kinders is wat U naam aanroep, Here. Ons eer U daarvoor, Vader. Ek sê vir U dankie, my God. En ek spreek seën oor elkeen uit in die naam van Jesus Christus. Here, laat elkeen genees by die